ons die Firca Blanco, die kerkraad, en ach wat al ons welbewoonde mense daar wat bereid is om ons te help met die kosmaak en die uitdeel in ons gemeenskappe in hierdie nationale inperkingtyd, wil ons regtig waar ons hartsliefde meedeel met julle en vir julle baie dankie sê vir u goedhartigheid en uw ondersteuning. Dit gaan nie ongesiens voorbij nie, en weet dat die Heere uw gemeente en vir u self sien. Baie dankie dat die inperkingtyd ons as gemeentes en mens op aarde nader aan mekaar bring, en dat ons op so'n manier dan ook die hande en die voete van Jesus kan wees. Baie dankie dat julle die lig vir die wêreld wil wees en die sout van die aarde, en mag die Heere julle werksaamhede kom sien. Baie dankie vir François, vir Ferdi en vir Corny. Dankie dat ons nader aan mekaar kon beweeg het as leiers van God, waar ons ook maar net die instrumente in sy hand is. En ek wil vir julle gee Psalm 23, die Heere bly ons herder en hy lei ons dag na dag. En dankie dat hy vir ons die verstand en die kennis en die wysheid kom gee om 'n tree vorentoe te gee na mekaar, en waar ons mekaar kan omarm en vashou in gebed in hierdie tye van ongemaklikhede. En wanneer die lockdown eendag dalk verby is, dat die Heere die bande nog stywer en hechter sal maak tussen ons gemeente en u gemeente, want ons is immers een in die Heere. Baie dankie vir u liefdadigheid, en ons aanvaard dit werklik waar met 'n eenvoudige en liefdesaam.